Openbaring 5 verse 1 tot 10. Hier is Johannes in die troonkamer. Hy sien dat God hou die boekrol met al die name op en dat dit geseël is met 7 seels. En dat daar niemand is wat dit kan oopmaak nie. En dit maak hom bedroef. Dit sou my ook bedroef het. En dan lees ons hierdie. Toe sê een van die ouderlinge vir my: Moenie huil nie. Kyk, die leeu uit die stam van Juda, die afstammeling van Dawid, met ander woorde Jesus, het die oorwinning behaal en kan die boek met die 7 seels oopmaak. Jesus het die boek, het toegang tot die boek. Jesus het die reg tot die boek. Is jou naam in daardie boek geskryf? Is jou naam op daardie boekrol aangeteken? Want net 'n verhouding met Jesus gee jou die reg om jou naam op daardie boekrol te hê. Jesus het gekom sodat ons deel van sy volk kan wees. As jy iemand ken vandag wat jy weet sy naam nog nie op die boekrol is nie, dan het jy verantwoordelikheid om vandag vir hulle te bid, vandag 'n boodskap te stuur of vir hulle te sê: Jesus het jou lief. Jesus begeer 'n verhouding met jou.